Hierdie uitdrukking is 'n kwadratiese ongelykheid as gevolg van die groter as of kleiner as tekens. So die eerste ding wat jy moet doen is om 'n 0 aan die regterkant te kry. So jy moet die 9 oorvat, dan moet jy die hakkies uitmaal, dan moet jy 'n kwadratiese ongelykheid daarvan maak, wat jy dan op 'n manier moet oplos vir x, of jy nou van die paraboolmetode of die tabelmetode, wat ook al, maar jy moet oplos vir die intervalle van x, wat daardie ongelykheid sal waarmaak. Maar die belangrike ding is, jy moet 0 aan die regterkant kry, en dan moet jy aan die linkerkant alles uitmaal en weer van voor af faktoriseer.